Goeienaand, welkom by ons aandgesprekke vanuit die Psalms. Vanaand verder uit Psalm 124, bevry uit die wip van 'n voëlvanger. Miskien het jy ook, soos ek, as kind voëls in 'n wip gevang. Wat my bybly is die magteloosheid van die ingeperkte voeltjie, wat gewoonlik hoog en ver kan vlieg, maar wat nou vasgevang is in 'n klein ruimtetjie. Hoe hy ook al spook en spartel. Hy kan eintlik niks meer doen as om net om homself te beseer. Hy is totaal en al oorgelewer in die hande van die voëlvanger. Magteloos, ingeperk, vasgevang, desperaat. 'n Voël wat in die wip van 'n voëlvanger vasgevang is. Dit is een van die beelde wat die digter van Psalm 124 gebruik om sy nood te beskryf. Dit is 'n beeld waarmee ons maklik in ons alledaagse lewe kan assosieer. Dink aan mense wat 'n terminale diagnose gekry het en algaande swakker en swakker word. Dink aan mense wat ouer word. En al het hulle in hulle jong dae die wêreld deurreis en hoë hoogtes bereik, word hulle naderhand ingeperk tot 'n kamertjie en later tot 'n bed. Ander mense word vasgevang in verslawing, waaruit al weet hulle dat hulle op 'n lewensgevaarlike pad is, soos 'n voël in die wip van 'n voëlvanger is en eenvoudig nie kan ontsnap nie. Nog ander mense word deur ander mense ingeperk. Kan ouers wees of werknemers, of dit kan jou man of vrou in die huwelik wees. Soms is dit regtig onmoontlik om te beweeg sonder die toestemming van 'n ander mens. Soms kan dit finansiële gevangenskap wees wat jou lewe inperk. Op 'n geestelike vlak is al bogenoemde eintlik maar net die sigbaarwording van ons eie sonde gebrokenheid. Sigbaarwording van die mag van die sonde en die bose en die wêreld in ons lewe. En uiteindelik loop 'n lewe van gevangenskap uit op die dood, wanneer jy magteloos in 'n kus gesit en in die grond begrawe word, soos 'n voël in die wip van 'n voëlvanger. Psalm 124 is 'n bevrydingslied. Vanaf vers 6 lees ons: aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Die wip het gebreek en ons was vry. Die Here, die getroue verbondsgod, het ingegryp. Hy het ons vrygemaak. Elkeen van ons kan oor ons eie lewe hierdie loflied sing. Die Here het ons bevry van siekte, van nood, van angs. Ten diepste kan ons dit sing omdat daar 'n bevryding in Jesus Christus plaasgevind het. God self, Jesus, het hom vrywillig op die aarde ingeperk deur 'n mens te word. 'n Mens soos ons mense, 'n baba, 'n mens in 'n menslike liggaam wat net op een plek op 'n slag kon wees. Ingeperk deur mense wat hom vals beskuldig, gevange geneem het, hom aan 'n kruis vasgespijker het. 'n Mens wat sterf en in 'n graf weggebêre word en met 'n klip toegerol word en bewaak word. En toe vrygekom het. Die graf was daardie sondagoggend leeg. Die klip was weggerol. Jesus het opgestaan, vrygekom, vrygemaak. Selfs die dood kon hom nie inperk nie. Ook die doodsheid van die sonde, die mag van die sonde is deurbreek. En nou kan ons lewe soos vrygemaak is. Niks en niemand kan ons inperk nie. Selfs in gevangenis, selfs op siekbeddens, hoef ek nie net vas te kyk in die sigbare beperkinge nie. Nee, ek kan die onsigbare sien en my daarin verheug.
Ek is nie meer ingehok deur die mag van die sonde nie. Die mag van die sonde is gebreek. Die Heilige Gees is uitgestort. Hy werk nuwe lewe in my. Ek is nie meer ingehok in die mag van die dood nie. Want selfs al sterwe ek, lewe ek in Christus Jesus. Die dood in Christus bevry my van tydelikheid, van pyn, van invloed van die sonde. Dan lewe ek, en nou lewe ek reeds in sy teenwoordigheid. En daarom kan ek vandag, ondanks die omstandighede waarin ek lewe, ondanks dinge wat my skynbaar vasdruk, kan ek bely, as dit nie vir die Here was, maar aan hom kom die lof toe. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons is vry. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Goeienaand.